Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 5, Geloof wat vas staan. Ons geheteks is in Psalm 119 vers 11. Ek het u woord in my hart gebere dat ek teen u nie sal sondig nie. Kom ons bid saam. Ons gee ons Vader dankie vir die voorreg wat ons het om u woord te kan bestudeer. Ek vra dat u Heilige Gees ons sal help om u woord te verstaan, dat u u woord sal openbaar vir ons sodat ons kan leer daarby en dit so kan verander. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Woensdag die 1 Mei. Christus alleen, genade alleen. Efesiërs 2 vers 8 en 9 lees ons volg. Want uit genade is julle gered deur die geloof en dit nie uit julleself nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Romeine 2:23 en 24 lees. Want almal het gesondag en dit ontbreek hulle aan die heiligheid van God. En hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Romeine 6:23 Want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Dan laastens Romeine 5:8 tot 10 Maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Veel meer dan sal ons nou dat ons geregverdig is in sy bloed deur hom gered word van die toorn. Want as ons terwyl ons nog vyande was met God versoen is deur die bloed van sy seun, veel meer sal ons deur sy lewe gered word nou dat ons versoen is. God het redding as 'n geskenk voorsien. Sy Heilige Gees lei ons om deur geloof te aanvaar wat Christus so vrylik deur sy dood aan die kruis van Golgotha voorsien het. Jesus, die goddelike seun van God, het sy volmaakte lewe aangebied om vir ons sondes te boete te kom. Goddelike geregtigheid vereis volmaakte gehoorsaamheid. Christus se volmaakte lewe staan in plek van ons onvolmaakte lewens. Die goddelike wet wat ons oortree het, veroordeel ons tot ewige dood. Die Bybel is duidelik. Deur ons sondige keuses het ons die doelwit gemis van God se ideaal vir ons lewens. Ons het gesondag. As ons aan onsself oorgelaat word, kan ons nie voldoen aan die regverdige eise van 'n heilige God nie. As gevolg hiervan verdien ons ewige dood. Maar daar is goeie nuus. Die apostel Paulus verseker ons in Romeine 6:23, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Dit is 'n geskenk, onverdiend, as dit deur werke was wat ons gered word sou ons dit verdien. En as daar een waarheid is wat uit die evangelie skyn, is dit dat ons nie die redding kan verdien nie. Martin Luther en die Protestante hervormers het Christus en Christus alleen ontdek as hulle bron van redding. Dit was toe dat Luther begin het om die boodskap van Christus se reddende genade te verkondig. Skare het gestroom om sy opregte lewensveranderende boodskappe te hoor. Sy woorde was soos 'n drink van 'n koue water in die dorre woestyn van 'n lewens. Die mense was geboei deur die tradisies van die middeleeuse kerk en in boeye gehou met eeu ouer rituele wat geen geestelike lewe bied nie. Luther se Bybelse boodskappe het harte aangeraak en lewens is verander. Terwyl Luther die Nuwe Testament lees, Waes hy oorweldig deur die goedheid van God. Hy was verbaas oor God se begeerte om die hele mensdom te red. Die gewilde siening dat destyds deur kerkleiers geleer is, was redding as deels 'n menslike werk en deels God se werk. Luther het ontdek dat Christus se dood aan die kruis volkome voldoende was vir die hele mensdom. L.G. White Skryf in die Koning van die Eue op bladsy 25 8, die volgende: Christus is behandel soos ons verdien het, sodat ons behandel kan word soos hy verdien het. Hy is veroordeel vir ons sondes waaraan hy geen deel gehad het nie, sodat ons geregverdig kan word deur sy geregtigheid waaraan ons geen deel gehad het nie. Hy het ons dood gesterf sodat ons sy lewe kan ontvang. Wat 'n kragtige en wonderlike geskryfde opsomming van die evangelie dat ons deur 'n geregtigheid waaron ons geen deel gehad het, geregverdig kan word. Wat 'n belofte. As verlossing die werk van God in Christus behels, watter rol speel goeie werke dan in die Christelike lewe? Hoe kan ons die belangrikheid van goeie werke in ons ondervinding bevestig? sonder om dit die fondament van ons hoop te maak. Kom ons bid saam. Ondieuse Vader, dankie vir u boodskap. Dankie Here dat ons kan leer dat u wat u gedoen het aan die kruis voldoende is vir ons. Dankie Here dat ons onverd onverdienslik so 'n groot beloning kry. Dankie Here dat u aan die kruis gesterf het vir ons sondes dat U die prys betaal het wat ons nie kan self betaal nie. Dankie Here dat U ons verlosser en ons saligmaker is en ons Skepper. Ek bid dat U ons sal help om dit nooit te sal vergeet nie en ons die moed en die voete sal gee om ander ook die evangelie te versprei. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryk seën.